In 1942 het my pa sy eerste bottels rooi wijn in ons getrouwe groen trok gepak vir aflevering. Sy naam was Douglas Green. Ek is trots om steeds betrokke te wees met die wijnbesigheid wat hy 70 jaar gelede begin het. Vandaag word ons bekroonde wijne reg oor die wereld verskeep, maar een ding het nie verander nie. Douglas Green wijne bly getrouw aan die gehalte, karakter en stijl wat my pa geskep het. Douglas Green wijne, nie te koop aan persone onder die ouderdom van 18 nie.